meeste van die tijd zit ik gewoon ook maar net de eyeshadow aan, een beetje blush en dan sal ek soos een grimering aan sit. Die keuze van grimeerkleren is somtijds baie meer as wat net jou vel kan hanteer. Dit gaan oor wat gaan hier aan. En sy is baie kinderlik, so daarom hou sy van die sachte en natuurlijke neutrale kleren. Om jou mond een bietjie meer definitie te gee, sonder om dit die hoofattractie van jou gezicht te maak, kleer het heeltemal in met die Nude Gel Lippotoon. As jy hou van hierdie lipkleur, maar jy soek so'n tikkie meer glans, kan jy altyd my kleurlose Candy Sugar lipglans boor aanwen. Ek hou nie van pink lipstif nie, ek hou nie van rooi lipstif nie. Sy werk goed met neutrale kleure. Die lipkleur wat ek bijvoorbeeld opgesit het, is nie eers 'n kleur nie, dis eintlik nie die kleur van haar eie lippe. Candy Sugar op die lippe beteken natuurlik Candy Sugar op die nails. Al het ek jou op die vingers getik oor jou sonskade, kan jy nog steeds 'n sonbruin gelaat het met behulp van die Sun Kiss Blusher, wat jy net op jou wangbene aantik. Om jou oog meer sprankel te gee, kan jy dieselfde Sun Kiss Blusher net liggies oor jou ooglede aantik. Om jou oog sagter te maak, gaan ek net hierdie donker prime van die Day to Night Eyeshadow gebruik en jou oog daarmee omlyn. Eerstens, wend jy dit op die boonste ooglede aan. En daarna kan jy dieselfde kleur gebruik en jy oog ook onder omlyn daarmee. Een manier om jou wimpers weliger en dikker te laat lyk, is om 'n swart oogpotlood so na as moontlik aan jou wimperlyn op jou boonste ooglid aan te wen. Niks gee jou oog meer definisie en trefkrag as jy jou oog se waterlyn omlyn met die swart gel oogpotlood nie. Al is grimering nie jou ding nie, maak mascara 'n prioriteit, veral as jy wil hê jou oë moet groter en ooper wees. En as jou mascara ekstra swart water en smeerbestand is, dan het jy 'n wenner. En dis hoekom ek altyd die Superlash mascara gebruik. Jou grimering kan die heel dag so lyk as jy dit seal met die Moisture Seal. En as jy dalkies in een van jou voormalige boelies vasloop, onthou gerus, daar is geen beter wraak as om die toonbeeld te wees van iemand wat 'n mooi en gelukkige lewe leef nie.